sorry vraag laat nie mekaar nie. Vir sorry kan nie vir een oomlik nie verdra nie. Ek klaar nie, maar wat ek glad nie kan verstaan nie. Jy dink jy word verskoon van sy jammer om alaan. Salute to all the guys and all the girls. Actually, I'm trying to say salute to all the fans. Eindelijk is hier Lionel uit KBNB. Dat hij pas, everyone knows me. Ik voel eigenlijk baie gerust met die track wat ik uitgebracht heb. Want ik zie allemaal al wat van. En wat ik wil zeggen is, moet niet worry nie, ek kom nog uit. Maar één ding is, ik like die positive feedback. Because I wrote something motivational for you guys. And you gave me motivation back. So, en voor alle andere jongkinders, blijf die directie weg en op elkaar aan de rand en gangster om elkaar te bekkelen en zo. Van hoe komen we samen wat jong is, kom al die hele leven. En ik mezelf is nog jong. Dus kom ik iets aanpak wat positief is, zodat ik mijn homies ook kan benefit, zodat de ook kan zien, nee, daar is iemand wat wil in die voetsporen stap en zijn mind meer volwassenen gebruikt. Zoals wat een en die elke jongman zijn mind wil gebruiken. So, Ja, dat was lekker om met Benny te werk. Benny is een baie positieve persoon, kyk op na sy gemeenskap, dinge wat hy regel op, hy sal altyd daar wees vir ons. Voor die jong like is een goeie voorbeeld, wat by sulke dinge betrokken is, ek sal opkyk vandag na hom. Ek dink hy het baie iets goed gedoen by die gemeenskap. En ek dink hy gaat nog baie goed vorder met sy dinge wat hy mee besig is. Ons glo aan, Calvino Grant, my goeie cameraman, volg vir ons, volg op my vriend. Sy is een baie goeie persoon, sy weet ook wat om te maak. En ja, vandag is ons weer hier, besig om te werk aan een nieuwe video. So, Benny Believe eens, ondersteun ons, waarom ons doen is en wat is nog voor die tydje voor hem toe. En ja, het was lekker. Ja, stay focused and don't be hopeless. Keep moving, because time is moving. So, en ander ding wat ik ook net kort in kracht wil zeggen is dat big ups to my producer Mr. Jeff Stoffels for the great audio and big ups to Calvino Grant for the great visual and Devin Poole for the directing of the movie, music video actually en oude gedachten, overal waar ze gaan, maar laat niemand weer hopeless proberen maken want het is gewoon moedeloos te raken en stay focused. Benny Believe. Calvino Grant, I was the video editing guy and the final mix guy on the music video of Benny, and it was for me very awesome to work on that music video. It was such a big music video for you guys out there, and it was so awesome geweest om op die music video te werken. Om te denken, ik heb met die awesome director gewerkt, Devin Poole. The final mix, het was dit awesome geweest en ik is blij dat jullie guys die music video geviewd. En ons willen baie dankie voor de support en ik hoop dat jullie het zal annonseren van vrienden en familie. En watch out for the other music video. Maar ik wil net vir julle sê sterkte en ek sien 'n groot toekoms vir julle, né? Okay, ek glo dit. Maar as jy self dit glo nie kan niks gebeur nie, né? Okay? Glo dit nie, glo in jouself, hoor. Okay? Jy kan dit baie ver bring, okay? Daar's baie beter as wat hier rondom ons aangaan vir julle. Okay? So sterkte vir dit wat voor lê, né? Sterkte, hoor. Ons is besig aan die Okay, wil jy nog sien nie? En onthou nie as die dollars uitrol nie, nie vergeet waar Houston Library sit nie. Ons moet library nou, want dit is ons woordeskat om te bou. Okay.